Ek is Henk Michou van Vredevind Boerdery. Ons boer daar in Reits in die Oos-Vrystaat. Ja, en ons boer daar met mielies en sojabone en beeste. Ons kom ver, ons is 'n toergroep. Ons boerevereniging het 'n toer gemaak van die hele ding. Ons wou nog altyd graag Nampo kom sien in die Kaap en ook sommer so 'n bietjie ons denke vernuwe, buiten dat ons 'n rede gesoek het om 'n toer te doen, het ons gekom om iets te kom leer en die mense se manier te sien en jy leer altyd iets uit so 'n dag uit. Ek boer nou al 30 jaar, maar ek het verhuis van die Noord-Transvaal af en ons boer nou so 10 jaar in die Vrystaat. Dit is waar ons pad gekruis het met Afgri en met die toerusting, die groen toerusting en wat ook al daarmee saamgaan. Ons kry baie wonderlike diens. Ons val onder Frankfort, daar ook in die Oos-Vrystaat. Ek het laas jaar die voorval gehad waar ek 'n week voor planttyd het een van my groot staatmaker trekkers die gees gegee en ek moes toe noodgedwonge planne maak. En Afgri het my kom sien en ongelooflik my ondersteun. En my wens vir hulle is net sukses. Hulle is baie ondersteunend teenoor die boere, teenoor landbou. Hulle ingesteldheid is pro landbou. Ons sal graag 'n lang pad met hulle wil stap. Ek sien dat ek sien ons toekoms nog in dit. Ons groei so ver moontlik, groei ons saam met hulle. Ons probeer saam met die tegnologie bybly. Die diens wat ons kry en die ondersteuning is baie goed.